wys. Vers 18. Soos een wat onverskillig 4 pile, dodelike pile afskiet. Soos die man wat sy naaste bedrieg en sê, ek speel sommer, ek maak sommer 'n grap. Ek wil dit onderstreep, dat jy dit nooit weer in die lewe sê nie. Dis soos een wat onverskillig, met ander woorde, hy skiet sommer in alle rigtings, dodelike pile afskiet, soos die man wat sy naaste bedrieg en sê, ek speel sommer, of ek maak sommer 'n grap. Leer om dit uit die woordeskat uit te kry, sodat jy nie van daai pile meer rondskiet in die lewe nie. Ek was baie skuldig, maar ek gaan sê, ek terg jou net. Dis presies dieselfde. Hoor? Ok, die Here wil ons leer in sy woord. Matteus 17 vers 8. Halleluja. Matteus 17 vers 8. vers 8. Toe slaan hulle oë op. En hierdie paar woordjies sien waaroor ons praat vanaand. Toe slaan hulle oë op en sien niemand meer nie, behalwe Jesus alleen. Dis die plek waar die Here ons wil bring. Want ek en jy ons oë opslaan en ons sien geen mens meer raak nie. Niemand meer raak nie. Net Jesus alleen. Dit is waar die Here jou en my wil hê, kind van die Here. Dis dit. En hy sal alles in sy vermoë doen om jou en my daar te kry waar ons net Jesus alleen sien in ons lewe. Al is dit deur siekte, al is dit deur omstandigheid, al is dit deur watter manier hy toelaat in jou en my lewe, hy sal alles doen om jou daar te kry wat jy net Jesus alleen sal sien. Die probleem is, ek en jy is so besig met al jou dingetjies rondom ons, dat ons oë net nou en dan op Jesus is. Ons slaan net ons oë nou en dan op na die Here toe. Maar ek wil vanaand vir die sê, kerk van die Here, God wil hê ons moet op 'n plek kom waar ons oë opslaan, waar ons nie meer die dinge bedink wat hier onder is nie, maar dit wat daar bo is alleen. Halleluja! Want die ou goedjies wat hier rondom ons is, dit haal net ons aandag van die Here af, dit lei ons net weg. Party ouens se maage lei hulle weg van dienste af, van die kerk af, van allerlei goeders. Dis alles verleidende geeste. As daar 'n ding is wat jou weghou van die kerk af, het jy moeilikheid. Want daai ding is belangriker as God vir jou. Amen. Halleluja. Amen. Ons kyk. Vader, ons dankie dat U by ons is. Ons dank die Heilige Gees dat U ons wil leer op 'n ander manier vanaand. Wil leer dat ons oë moet opslaan. Psalm 6 so mooi, ek slaan my oë op na die berge en waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy sal my voet nie laat wankel nie. Nee, die bewaarder van Israel, kyk, hy slymer of slaap nie. Halleluja. Prys God. Loof die Here. Dankie Here dat ons oë kan opslaan en daar's net een plek waar dat ons oë wil opslaan en dit is na U toe. Ons wil niemand anders in ons lewe raak sien nie. Ons wil net U sien. Help ons vanaand om dit reg te kry. O, maar die goddelike doel in ons midde. Ek gewaar U wil groot dinge doen vanaand vir Wesmoed. Help my dan weer. Beskikbare instrument in die hand te wees. Bind my sielekrag, bind my vlees. O, spreek deur my Gees van God in Jesus naam. Halleluja. Prys die Here. Ons het vanmôre so 'n bietjie stil gestaan by die leier en ons het agtergekom die leier is 'n leeu. En 'n leeu soek altyd 'n manier uit om nie te werk nie. Hy soek altyd 'n manier uit. Iemand het eendag vir my gesê, as jy die kortste pad wil hê van 'n ding wat gemaak moet word,
dan soek jy die lysste ou wat jy het, en jy gee hom daai werkie. Want hy gaan definitief die kortste pad kry, en die gouste manier om daai dingetjie te doen, omdat hy nie lief is vir werk nie. Daar's baie van ons, wat leilands in gebed is. Amen. Ons is so lui in gebed, ons prewel net 'n paar woordjies en dan moet die Here nou spring. Ons wil nie ons tyd opoffer om met God te praat in diepte nie. En ons wil nie tyd spandeer in gebed nie. Ek wil vanaand vir u sê, gebed alleen verander sake, niks anders nie. Hoor wat ek vanaand vir u sê. Jy weet, dis vir my so, ja, ek weet nie om vanaand vir u te sê nie. Ek gaan maar so deur die lewe en ek kyk maar al die ouens so met wie ek te doen het. En dan sien ek as ouens wat by die dood omdraai, hulle land in die hospitale, en hulle die hele kerk moet bid, en al die hele wêreld moet bid, en alles. En as ek na hulle vrugte kyk, wat hulle daarna dra, almal kom kerk toe, daai tyd, hoorie, die hele familie, tot die ouens wat nie eens gered is nie, hulle kom almal kerk toe. Tot God hierdie man help. En hom deurdra. Dan soek jy hom in die gemeente, dan kry jy hom nie eens daar nie. Dis die dankbaarheid wat jy teenoor God het. En dit is vir my 'n verskriklike ding in die kerk. Dis 'n verskriklike ding wat ek sien wat besig is om in die liggaam van Christus te gebeur. Daar is soveel mense wat die Here deur diepe beproewing bring. God sê, ken hom in al jou weë, en dan sal hy jou paaie vir jou gelyk maak, dat mense by 'n sterfbed kan omdraai. Praat nie van ongeredde mense nie, ek praat van gelowiges. En die dankbaarheid wat hulle God daarna gee, is dat hulle families en dinge rondom hom hulle belangriker is as God daarna. Hy sal liewer by die huis bly, sy familie entertain. Maar hy dink nie in die daad toe hy besig was om te sterwe en mense trane gestort het voor God. Dat die Here hom moet help nie. En dit klits my op, ek is jammer. En ek sê die Bybel, ek kan kwaad word, ek moet net nie sondig nie. Maar dit klits my op, broer en suster. Want weet jy wat gebeur? Die volgende ding wat oor hy man se pad kom, gaan hy nie weer uitkom nie. Hy gaan sekerlik sterwe. Want sy kans het hy gehad. Hy het dit nie gebruik nie. Party ons kry die laaste kans, en dan vat hulle daar die laaste kans, en dan gaan mors hulle dit op, soos Hiskia het gedoen. Koning Hiskia, onthou jy hom? Hy bid vir 15 jaar, hy bid vir 'n langer lewe. Ag Here, help my net, ek wil nie nou sterwe nie. God gee hom 15 jaar langer, hy gaan in daai 15 jaar, hy doen die grootste sonde. Ek wil nie sê nou, God se woord sê, kom by Abraham. En Abraham is hier, in die begin. En God is besig om met Abraham te praat, die Here is besig, hy wil 'n verbond sluit met hierdie man, en hy is besig met Abraham, en hy sê, Abraham, ek wil hê jy moet jou seun vat, en jy moet jou seun vir my gaan offer. Dit is 'n groot offer. Om te weet, die enigste seun wat jy het 100 jaar vir hom gewag. En nou kom God, en God sê, vat dit wat jy 100 jaar voor gewag het, wat jy gekry het, en kom offer dit. Ons as kerkouers besef nie, dat ons elke dag gevra word om 'n offer te bring aan God. En hoor wat ek vanaand vir u sê, baie van ek nie veil daardie offer, ons bring dit nie. Jou kleinste offertjie wat die Here vir ons vra om te bring, is net om Sondag 2 dienste by sy huis te wees. Dis die kleinste offertjie. Hierdie man, Abraham, so op 'n punt van sy lewe, wat God vir hom sê,
Abraham, jou offer, jy moet jou seun bring, jy moet hom op die altaar sit, jy moet hom slag soos 'n ram, soos 'n skaap moet jy hom slag, jy moet hom aan die brand steek, ek soek hom as jou offer. Dit waarvan jy die meeste aanhou, vashou, dit waarvan jy die meeste hou, dit wil ek hê jy moet offer. Abraham, gaan offer jou seun. Die Here, maar dis al wat ek het. Gaan offer dit. Ek wil vanaand sê, ek en ek kan baie dankbaar wees dat die Here nie so met ons gepraat het tot nou toe nie. En vir my en vir jou gesê het, vat jou kind en gaan offer hom nie. Ek weet nie wat ek en jy sal doen nie. Dink jy ons sal die toets deurkom? Ek wonder. Maar Abraham staan vas in sy God en hy vat hierdie seun van hom en dienskneg in die donkie en hy vat die hout en hy sit dit op die seun se rug, presies die offer wat Christus later sou bring in die vorm van hout. Hier is hierdie seun van Abraham op pad om geoffer te word. Christus in die hout op sy rug en hy loop in hierdie hout na die koppie van Golgotha toe om geoffer te word. Abraham moet hierdie offer bring, want as hy hierdie offer kan bring en hy kan hierdie toets slaag, dan is daar vir 'n tydperk genade onder die wet vir hierdie klomp ouens totdat Christus kan kom. As hy nie geslaag het nie, het ons mense nog moeilikheid gehad daai tyd al. Maar toe Abraham naby die plek kom, naby die berg kom wat God gesê het, sê die woord, en dis die skrifgie wat ons lees. En Abraham slaan sy oë op en hy sien die plek. Ek wil sê vanaand kerk van die Here, as ek en jy nie op 'n plek kom waar ons oë kan opslaan en die plek kan sien waar God ons geroep het voor. Dis 'n berg. Maar hy sien die plek. Toe hy sy oë opslaan na die 3de dag. En die tyd gaan verby. En Abraham sê, julle ons bly agter met die donkies, die diensknegte, alles. Ek en die seun gaan nou alleen. As God ons net wil help, dat ek en jy op 'n plek kan kom waar ek en die seun alleen kan gaan om op die berg te gaan offer. Die probleem is, ons het altyd 'n klomp ouens wat ons saam sleep met ons, wat ons nie wil klaarmaak meer nie. Ek wil een ding vertel vanmôre, vanaand, kerk van die Here. As my familie by my kom kuier, ek het nie 'n saak wie hulle is nie. Hy kom saam by kerk toe. En as hy nie saam met my kerk toe wil kom nie, dan moet hy nie eens weer vir my kom kuier nie. Ek stel niemand en niks voor God nie. Amen. Amen. Want die oomblik van jou familielid voor die Here stel, dis wanneer jy moeilikheid kry. Dis wanneer jy getoets word vorentoe en sê gaan offer hom. Want hy belangriker vir jou geword as wat ek is. Amen. Kan nie glo mense wat by God uitgekom het, kan hulle besig hou met sulke goed nie. So maklik van die kerk af wegbly. Nee my broer en suster. God gaan rekenskap eis van elke dienskneg. En ek kan sê jou lui en slegte dienskneg. Waar was jy toe ek jou nodig gehad? Vat hom en werp op die buitenste duisternis. Dis wat God van 'n leier dink. En 'n leier is een wat nie sy kant vir die Here bring nie. Amen. Dis 'n leier. Dis 'n leier. Want God hom roep om iets te doen, het hy verskoning nie, hy klaar iets anders gereed. Hy kan klaar iets anders doen. Ek wil vanaand vir die sê kerk van die Here, moenie God as jou spaarwiel gebruik nie. Daar gaan 'n dag kom met jy jou karretjie se boot gaan oopmaak en die spaarwiel gat nie meer daar wees nie. Amen. Amen. Abraham opkyk en hy stap met die seun op tot bo op die berg. Sê die woord van die Here. Hy vat vir Isak. En Isak sê, "Pa, hier is die hout, hier is die mes, hier is al die goed, maar waar is die offer?" Ek wonder wat maak ek en jy, as jou en my seun dit vir my moet vra.
Sê, waar is die offer? Ek dink hierdie pa die hele tyd gedink, o, maar dan gaan hierdie Isak vir my vra, waar is die offer? En wat gaan ek nou vir hom sê? Maar hy sê in hy oomblik, die Here sal voorsien. Tot op die laaste glo hy, en hy hou vas aan die Here. God sal voorsien, man. Moenie jy bekommer wees nie, God sal voorsien. Hoeveel van ons het dit al baie vir ons kinders gesê nie. Moenie worry nie, God sal voorsien. Daar's nou niks in die huis nie, maar hoor, die Here gaan voorsien. En dan kom die Here vir ons deur op die laaste, en dan voorsien hy vir ons, en dan voel jy amper om die kinders te sê, sien jy, ek het jou ons gesê. Is dit nie mooi, die wonderlik as die Here vir ons deurkom. Maar wie hier bo op die berg, hier het hy vir Isak, en Isak kyk rond, en sê, wat gaan nou aan, en pa sê, kom hier, kom leen, hy maak hom vast aan jou. En hy haal die mes uit. Ja, ek jou sê, as het ek geskreeuwd. Waa, pa! Kom praat van Alzheimer's. Ek sê jou sê, daai oomblik sal ek skreeu vir my pa, dat hy met my familie lewe so maar. Sê nie, maar hy moet kyk, hier is die lammie, dis ek. Prys die Here, maar Isak net doodstop. Gehoorsame kind. Ai, maar God ons gehoorsame kinders gee soos daai ou. Amen. Die hy het in die vuur gaan oor die spaks gaan trek. Sy pa trek die mens uit. En net toe sy pa hom wil doodmaak, toe roep 'n stem. Abraham, Abraham, ek het vir jou voorsien. En die Bybel sê, Abraham slaan sy oë op, en in die bos sien hy 'n ram, wat sy horings vasgeraak het in die bos. Wonderlik hoe God werk. Maar Abraham moes eers sy oë opslaan, want hy was die hele tyd besig met sy kind en hierdie offer. As hy net in die begin sy oë opgeslaan het, sou hy die ram in die begin al gesien het. So besig raak ek en jy met ons goedjies, dat ons nie sien, maar die Here het klaar voorsien nie. Wonderlik hoe God werk. Loof die Here. Ek is eendag hier in Alberton, en ons het opgekom vir 'n konferensie, en dit was maar 'n moeilike tyd van ons lewe. En daar was nou nie geldjies nie, ouens betaal my nie vir die bouery nie. Ek het niks in die bank nie, net ek die R50 op die rekening oop sal dras. Maar ek vertrou die Here. Ek het die petrolgeld hiernatoe en petrolgeld terug. Die Here sal voorsien. Die Here het gesê ons moet gaan, en dan sal die Here voorsien. Die kindertjies is daar saam met ons, en ons loop daar, ons doen window shopping, jy weet mos daai, waar jou neer so plat is, jy koop niks, jy kyk so tot al die vensters. En jy is 'n paar wat weet wat ek praat. Vandag is dit te gevaarlik om dit te doen, maar daai net kan jy dit nog gedoen het. Nou loop ons maar hier en kyk, en jou kindertjies sê, hulle wil so graag, by elkeen 'n paar skoene, het gaan maar zwaar, as die skoene nie, paar skoene, en nou ja, as die geld vir skoene nie, ek sê neerkom, dat ons loop. Hulle moet te lang kyk na die skoene nie, want daar is die geld vir skoene nie. En terwyl ons so loop ek so by die bankteller verby. Ek weet daar is die geld in die bankie. Ek gaan so by die bankteller verby, ek hoor tydelik sê die Here vir my, gaan trek geld. Ek praat nogal terug. Ek sê, geld, wat is dit? My ding is leeg. En ek gaan nog so 2 dae verby, die Here sê, gaan trek geld. Ek sê, nee, want die Here sê, ek moet kyk as geld in die bank. Ek glo dit glad nie, hoor. Maar ek gaan, vat my bankkaart, en dan kan ek die teller, en ek druk die ding daar aan, en ek sê die kode, en ewe skielik, ek vra die balans, en ek kyk soek in my oë nie, glo nie, R1050. Moet iemand R1000 in my rekeninge betaal, tot vandag toe weet ek nie wie dit is nie. Hoor wat ek jou sê? Die oomblik wanneer jy hom nodig het, is hy daar. Maar ek en jy moet hom nie gebruik nie. Ons moet hom nie misbruik nie. Want die oomblik wanneer ons hom gaan soek, gaan hy nie daar wees nie. Ek en jy moet altyd by hom wees. Altyd by hom bly. Dan weet ek, hy maak my paie vir my gelyk. Terwyl ek daar, Abraham daar is en hy sien die ram, toe sy oë opslaan. En hierdie ouetjies te verlig, hy maak hom los, en hulle gaan haal die ram, en hulle bring die offer, en God neem sy offer aan, asof hy regtig sy seun geoffer het aan. Want hy het in Abraham sy hart gekyk en het gesien, maar Abraham is regtig bereid
om dit te doen. Wonderlik, wonderlik, as God by jou kom, en hy sê vir jou dit, wat jy het, wat jy die liefste voor is, ek wil jy met dit offer. Ek wil nou wat maak, dink 'n bietjie daar, kom ons gaan 'n bietjie verder. Die Deel skryf hier in woord, Israel is op vlug uit Egipte uit. Jy beskielik kyk julle om, en toe hulle so agterlik kyk, jy sien hulle, maar hier kom al die Egiptenare. Dis 'n toestand. Hierdie Egiptenare gaan hulle terugvat. Hulle gaan eers 'n klomp van daai ouens doodmaak voor hulle terugvat. En Israel raak bang, sê die woord van die Here. En God sê vir Moses, wat het jy in jou hand? En Moses sê, staf. Hy sê, nou steek die staf uit oor die water. En God stuur 'n oostewind. En hierdie oostewind waai die hele nag dwars deur daardie see. Ek jou sê, dit moes 'n wind gewees het, hoor. Ek dink hy is net plat op die grond gelê. Want 'n wind wat water moet wegvat, laat dit soos 2 mure word, dis 'n bietjie wind daai, hoor. Ek dink aan hierdie ouens op die grond gelê, die hele nag. En die woord van die Here sê, die wolkkolom wat hulle agtergevolg het en agterna geloop het, ewe skielik gaan hierdie wolkkolom. En hy gaan agterom Israel. Tot agter Israel. En hy word 'n vuurkolom. Dwars deur die hele dag kan Egipte nie by die Israeliete uitkom nie, want daar is 'n muur van vuur wat tussen hulle is. Wonderlik hoe God werk. Ek dink, wat dink hierdie klein ouetjies van Israel daar gelê, en hulle sien hierdie hemse bonfire wat hier is, en God is in die vuur, halleluja, is dit nie wonderlik nie, en hulle kan nie die Egiptenare sien nie, al wil hulle, as te veel vlamme. Loof God, man, wie wat? Ek jou sê, toe Israel opkyk, hulle oë opslaan, toe sien hulle Egipte. En Moses kom, en hy sê, hierdie Egiptenare wat julle vandag sien, sal julle nooit weer in julle hele lewe sien nie. Wat 'n belofte van die Here af. Hierdie omstandighede wat jy vandag mee sukkel, hierdie finansies, jy sal dit nooit weer in jou lewe daarmee sukkel, jy sal dit nooit weer sien nie. Wat 'n belofte. God gee dit vir sy kinders. Daai beloftes. Vanaand gee God vir u 'n belofte. Maak nie saak wat die omstandighede is nie, maak nie saak waarmee jy sukkel nie. Slaan jou oë op. Slaan jou oë op. Moenie op die grond doen, kyk nie geld op jou oë, kyk op in die hemel. Loof die Here. God maak 'n pad vir die Israeliete. Hulle gaan dwars deur die see. En die Here sê vir Moses, dra hom drukkies daarvoor. Ek wil aan hierdie Egiptenare verdrink. Vir eens op altyd. En God verdrink daai hele lot in die see. Dis wat die Here met hulle omstandigheid gedoen het. Hulle was bang, hulle was bevrees. Maar moenie vrees. As God in jou midde is en God is saam met jou nie. Ek jou vertel, maar dan moet jy saam met die Here ook wees. Jy moet nie op jou eie trek nie. Jy moet saam met God trek. Dan hoef jy nie bang te wees nie. Dan hoef jy nie te vrees nie. Kom kyk daar 'n voorbeeld, ek dink aan Nebukadneser, ongehoorsaam, groot in homself, bevel kom uit die hemel uit. En hierdie bevel sê, kap af die boom, want hy het te groot geword, en los net 'n stompie. En ewe skielik is hierdie groot koning Nebukadneser, word hy afgekap. En hy word soos 'n dier in die veld, en hy eet gras, en sy naels groei, en hy groei lange hare, en hy lyk net soos 'n dier. Maar die woord van die Here sê, op 'n dag, toe slaan Nebukadneser sy oë op na die hemel, en hy gee erkenning aan die almagtige God, dat hy die enigste God is, en in daardie oomblik toe hy dit doen, toe herstel die Here hom as hierdie koning Nebukadneser. Hy vaardig 'n bevel uit oor die hele wêreld. So groot was hy ryk, en hy sê vir die hele wêreld, daar's net een God, en dis Daniël se God. Wonderlik, maar God moes hom eers op 'n punt bring, waar hy moes luister, waar hy moes sien, hy het homself as hy niks, behalwe 'n dier. Maar as jy jou oë opslaan, na die Here toe, dan gebeur daar dinge. Hoor wat ek jou sê,
dan gebeur daar groot dinge in jou lewe. Ek wil net so 'n bietjie verder gaan. Loof die Here. As ons in die Nuwe Testament inkom, dan sien ons in die Nuwe Testament. Ek wil nie 'n ding vooruit loop nie. Halleluja. Matteus 17 vers 8. Jesus maak hier onderskeid tussen sy disippels. Hy los 9 van sy disippels agter. En hier is 'n berg. En hy vat 3 disippels saam met hom op die berg. En tot vandag toe leer ons die berg van verheerliking. Hy vat 3 saam met hom op die berg. En toe hulle daar bo op die berg kom, ewe skielik, verskyn Elia en Moses saam met die Here op die berg. En daar's 'n wolk en uit die Here uitstraal hierdie blink en al die disippels val op hulle aangesigte neer. En Petrus sê, Here, kan ons nie maar vir elkeen 'n hut bou? Jy moet nou mooi luister, geeslede. Kan ons nie maar vir elkeen 'n hut bou hier? Een vir Moses, een vir Elia en een vir Jesus. Weet jy wat het eintlik gesê? Toe hierdie klomp so kyk, toe sien hulle Elia, die profeet van vuur, wat vuur in die hemel uitgebid het. Toe hulle so kyk, toe sien hulle Moses, hierdie godsman, wat die hele Israel uitgelei het, wat die wet ingebring het, al daai goed, en hulle sien hier is Moses, hulle sien hier is Elia, en hulle sien Jesus, die een wat hulle mee saam beweeg, wat al die wonderwerke doen. En hulle sien 3 verskillende bedieninge raak. En Petrus sê, kan ons nie maar 3 huise bou nie, 3 hutte nie? Een vir die wettiese Moses, en een vir Elia, die profeet van vuur, en een vir Jesus Christus. So eintlik wil hierdie ouens 3 kerke stig op die berg. Jy moet dit mooi lees. Jy gaan dit sien. Hulle wil 3 kerke stig. En Jesus sê, wag 'n bietjie. Julle is met die verkeerde goed besig. Al wat ek wil hê, is 1 kerk, Jesus Christus. Ek het God vanaand verlede in Christus. Halleluja. Dit is wat ons kerk vanaand. Halleluja. Nie lede in Moses en lede in Elia en lede in Christus nie. Nee, lede in Christus. Dan God vanaand vir dit. Want weet jy wat? Toe hulle lank genoeg op die grond lê, en hulle slaan hulle oë op, toe sien hulle net vir Jesus. Toe's al die idees en al die planne van al hierdie verskillende kerke, toe's dit weg. En dis wat God die kerk wil hê. Hy wil jou en my op 'n plek waar ons net hom sien, niks anders nie. Wanneer ek my oë opslaan, moet ek nie vir Moses sien nie. Ek moet nie vir Elia sien nie. Ek moet Jesus sien. Dit is hom wat ek moet sien. Halleluja. As ek so 'n bietjie verder gaan, en dan sien ek, Here, dit is op die 6de dag wat hulle hier op die berg opgegaan het. Die 6de dag. En God vat 3 ouens saam met hom. Ons is in die 6de dag gewees. Ons is klaar met die 6de dag. Hulle sê 6 dae was verby en daarna het Jesus op die berg gegaan. Met ander woorde, die 6000 jaar is verby, want 1 dag is by die Here soos 1000 jaar, of 1000 jaar soos 1 dag, sê sy woord. So hier is 6000 jaar verby. Ons het in die 7000ste jaar inbeweeg. En hierdie disippels het in die 7de dag inbeweeg, toe hulle saam met Christus op die berg gegaan het, in die berg op verheerliking. En weet jy wat wil die Here vir ons vanaand daardeur sê? Dat hy nou besig is om 'n dispensasie op te rig, om mense te skape na sy gelykenis en na sy beeld, maar in die gees. Hy soek nie meer mense wat
wat wil besig wees met Moses en Elia en die Here en al hierdie goeie te mekaar nie. Hy soek 'n dispensasie wat net met hom besig wil wees. Net hom wil aanbid en niemand anders nie. Dit is wat die Here nou mee besig is. Ek wil vanaand vir u sê, as jy werklik waar net Jesus alleen wil aanbid, dis die tyd wat jy op die berg van verheerliking sal kom. Anders gaan jy saam met die 9 daaronder bly en sukkel om 'n duimeltjie uit te dryf en jy gaan dit nie kan regkry nie. Nou liedjie sê so mooi, net Jesus en jy kan op hierdie weg wandel. Nie Moses en Elia en Jesus nie. Nee, net Jesus en jy kan op hierdie weg wandel. Prys die Here. As ek 'n bietjie verder gaan. Dan sien ek Jesus nog op dit. Hy staan by die graf van Lazarus. En die woord sê, die Here Jesus slaan sy oë op. Hier sal hierdie klompie rondom hom, hulle huil, hulle gaan vreeslik aan kyk, die Jode kan huil, hulle word ons betaal om te huil. As jy op 'n grafnis gaan nou, en as jy nasie genoeg ouens wat kan huil by die grafnis, dan hier hulle ouens om te huil. Dis werklik nie waar? Daar's ouens wat betaling ontvang om te kan huil op 'n begrafnis. Hier! Prys God. Halleluja. Hier is hierdie klomp en hulle huil verskriklik hier rondom die Here. Hulle huil so erg wat hy ook in die huil gaan. Die Here sê, Jesus het geweet. Hy het nog so baie die huil gegaan. Hierdie klomp huil nou so vreeslik. Ek kon dit nie verstaan nie. Dink die Here maar hoekom huil hy dan? Waaroor huil hy dan? Jy weet dat nou die Lazarus uit die dood uit opwek. Waarvoor sal hy nou huil? En die Here sê, omdat ek hulle wys, ek het simpatie met hulle. Daar. So ek sê, daar is tye waar die Here in simpatie saam met jou en my, in gevoel, dan loop daar 'n traan oor sy wang, wat ek en jy nie eens van weet. En dan dink ons stry alleen, nie stryd nie. Tussentyd stry ons hom nie alleen nie. Hy stry hom saam met ons. Loof die Here. En terwyl hy daar staan, toe roep hy met 'n harde stem. Maar die woord van die Here sê, hy slaan sy oë op na die hemel toe, na die Vader toe. En die woorde wat hy sê, Vader, ek dank U dat U my elke keer verhoor as ek bid. En die stukkie wat Jesus daar sê, hy sê ek het klaar gebid vir Lazarus om lewendig te word. Ek gaan nie nou vir hom bid nie. Ek gaan nou net terwille van die ongelowiges wat hier rondom my is, wat nie glo nie, gaan ek bid en vra, maar ek weet, U het my al reeds verhoor, sê die woord. Halleluja! Hoe kan nou so lekker bid met so geloof? Man, die Here het my klaar gehoor, maar terwille van die ouens wat nie glo nie, bid ek dit nou maar weer. En God roep hom uit die graf uit. En hier kom Lazarus vasgebind met die doeke, kom hy uit die graf. Maar Jesus stel die voorbeeld. Hy sê, ek slaan my oë op na die Vader in die hemel. En toe ek my oë opslaan, toe wek ek tot 'n dooie op wat in die graf is, vir 4 dae. Maar hy moes eers sy oë opslaan na God. Ek wil vanaand vir u sê, kyk, as ons by daardie punt kan kom om ons oë op te slaan na God toe, gaan daar definitief 'n paar wonderwerke in u en my lewe gebeur. Hoor wat ek vir u sê. Op die oomblik sien ek en jy nog Moses, ons sien Elia, en ons sien nog omstandighede, en ons sien nog al hierdie goeders, maar hoor vanaand die woord van die Here. As jy op die punt kan kom waar jy net Jesus alleen sien, dis die punt wat jy dooie sal opwek. Nie omstandighede en jou geld en jou bekommernis en jou werk en nee, net Jesus kan raak sien. As jou aandag net op Jesus is, dan sê ek vanaand vir u, dan doen 'n paar van die baie groot wonderwerke. Loof God. Ek gaan na die laaste deel kyk. Hoe baie preek vanaand. Jy weet wat ek wil sê. Die laaste deel is Jesus sit op die put. Sit vanmôre dan nog ek. Toe die disippels terugkom na by hom, toe slaan hy sy oë op. Sê die Bybel,
En hy kyk so. En uit Samaria uit kom baie mense, die hele stad. En toe Christus so kyk, toe sien hy, hier kom die hele dorp. Hierdie vrou wat hy nou mee gepraat het, wat lewendig geword het, die hele dorp gaan haal. Sy het onmiddellik gesnap wat die Here sê. Jy het 'n verantwoordelikheid. Jy moet siele vir my gaan wen. Dis die verantwoordelikheid. As jy en ek vanaand net kan snap wat die Here vir ons wil sê, ons het 'n verantwoordelikheid as kerk om nie meer lui te wees nie, maar te gaan en dit te doen, die verantwoordelikheid waarvoor God ons geroep het. Gaan dan leer en maak disippels. Wanneer ek en jy by dit gaan uitkom en ons verantwoordelikheid aanvaar en dit nie meer oorskuif na ander ouens toe en begin om disippels te maak, hoor die woord van die Here vanaand kerk. Dan sê ek vir u, in daai oomblik kom jy in die wil van God in en die wil van die Vader in, want dis die wil, die ultimate wil van God. Hy het sy seun gestuur om te sterf vir al die ouens wat verlore is op die aarde. En dis sy wil. Prioriteit nommer 1. Verantwoordelikheid nommer 1. Gaan maak disippels. Doen ek en jy dit nie, dan word ons 'n slegte en 'n lui dienskneg. Christus slaap sy oë op. Terwyl hy so kyk, sien hy die hele dorp kom uit. Almal van hulle. En die Bybel sê, hulle is almal in wit gekleed. En Christus sê vir die disippels, julle sê, dis nog 4 maande voor die oes kom. Maar ek sê vir julle, kyk, die oes is klaar ryp. En ek wil nou vanaand vir u sê kerk, die oes daar buite is klaar ryp. Hulle wag net vir jou en my. Maar die probleem die kerk is, die kerk sê, nog 4 maande. Nog 4 maande. En nou gaan nie. 4 maande van nou af sal die oes reg wees. Maar Christus sê vanaand vir die kerk, die oes is ryp. En ek en u het 'n verantwoordelikheid. Gaan en maak disippels. Gaan en bring die oes in. En as ek en jy dit nie doen nie, dan hoor ons die woord van die Here wat sê. En ek quoteer. God sê, as jy nie jou verantwoordelikheid doen, is jy soos die dienskneg. Sy 1 talent, sy 1 verantwoordelikheid wat God hom gegee het, gaan begrawe. En hier sit 'n paar ouens wat hulle goed gaan begrawe het. Hulle is so besig met hulle eie dinge, dat hulle van God se dinge vergeet het. Hulle is so besig met die dinge van die Here, dat hulle die Here van die dinge vergeet het. Hoor vanaand die woord van die Here. Wanneer laas het jy siel kerk toegebring? Wanneer laas? Ek wil vanaand vir iets anders sê. As daar nie nuwe siele inkom in die kerk nie, dan beteken dit daar's nie gemeenskap met Christus nie. Dis 'n kwaier. Dis 'n kwaier. As daar gemeenskap met Christus is, dan kom daar pregnancies. En daar kom geboortes. Maar as ek en jy nie gemeenskap met God het nie, dan kan ek aan niks gebore gee nie. Hoor mooi wat ek vir julle sê. Ek wil vanaand vir iets anders sê. Ek sluit nie. Jy en ek moet wees soos iemand wat op sy laaste oomblikke is. Wat op sterwe is, nou gaan sterf. Hy het net 'n paar sekondes oor. Ek wonder wat sal ek en jy doen, as ek en jy weet, oor 'n minuut of oor 5 minute gaan ek sterf. Wat gaan jy doen? Weet jy wat so skok gaan dit wees, as jy uitvind, jy gaan nou dood. En jy het nog nooit jou verantwoordelikheid wat God jou gegee het, om 'n siel te gaan wen vir hom. Nog nooit.
nagte. Nog nooit 'n disipel gaan maak nie. Weet jy wat is die skok? In daai oomblik hoor jy die woorde van Christus en hy sê: lui en slegte dienskneg. Vat hom, vat haar en werp hulle in die buitenste duisternis. Dis wat die woord sê. Broer en suster, ek wil vanaand vir u sê, ons is in die laaste dae self het die belangrikste ouetjie geword. En as ek en jy nie 'n plan moet self gaan maak nie, dan gaan ek en jy hemel nie sien nie. Daar's nie 'n manier nie. As jy nie leef asof dit jou laaste oomblik is wat aangebreek het nie, en jy weet die wêreld daar buite, dis hulle laaste oomblikke wat aangebreek het nie. Ek wil vanaand vir u sê, ons moet wees soos 'n ou wat na die gevangenis toe gaan. En hierdie gevangenis is waar al die ouens gehang word. En elke ou wat in 'n sel is daar, is op sy laaste oomblik, hulle kan hom nou enige oomblik gaan kom haal om te gaan hang. En ek en jy is die enigste manier hoe daai ou kan vrykom om nie gehang te word nie. En ek en jy moet daar ingaan. En ons het net 'n sekere tyd om daai ou te kry, om 'n oorgawe te maak aan God. Dan dink ek ons sal 'n bietjie anders werk. Ons sal 'n bietjie 2 keer dink en sê, Here, ek gaan nie nou meer sommer by jou verbyloop daar buite nie. Want daai ou, die Engels het 'n woord, hy's op death row. Hy's dood. In sonde, hy's mors dood. Maar ek en jy, ons kan hom in die lewe inbring. En ek wil vanaand vir u sê, dis jou laaste oomblikke. En jy het nog niemand aan die Here toe gebring nie. En jy weet God sê, daar gaan 'n dag aanbreek wanneer die oordeelsdag kom, gaan hy jou vra, wat het jy gedoen? Met jou talent wat ek jou gegee het, jou verantwoordelikheid, wat het jy daarmee gedoen? En dan moet jy vir hom sê, o Here, ek het hom begrawe in hierdie stukkie stof, in hierdie stukkie aarde, maar jy kan hom weer terugkry. Hier is die verantwoordelikheid wat U vir my gegee het, net soos hy slegte dienskneg gesê het. Hier is U talent, wat U vir my gegee het. Hy wil nooit die verantwoordelikheid syne maak nie. Hy wil nooit deel hê aan God se visie nie. Ek wil vanaand vir u sê, kerk van die Here, ons moet klaar kry met speel. As jy nie siele gaan wen nie, gaan u hel toe. Niemand het dit nog ooit vir u so gesê nie, maar ek sê vanaand vir u so, want daar's net 2 woorde wat u gaan hoor. Of jy gaan hoor, mooi so, goeie, getroue dienskneg, oor weinig was jy getrou, oor veel stel ek jou aan. Daar gaan jy. In die vrede van die Here. Of jy gaan die teenoorgestelde hoor. En sê, wat het jy met jou talent gemaak? Sê, o Here, maar ek het geweet, jy's 'n kwaai man. Ek het geweet, o, jy speel, jy laat nie met jy speel nie. Ek het maar liewerster nie 'n kans gevat nie, ek het maar hierdie verantwoordelikheidjie gehou en gedink, ag, in 'n dag kom, maar gee ek het maar net weer vir u terug. Ten minste kry jy terug wat jy by my gelos het. Die Here het by jou 'n talent gelos, by my 'n talent gelos. En daardie talent se ander naam is 'n verantwoordelikheid. En daardie verantwoordelikheid is om dooie mense wat daar buite is te gaan haal en hulle in te roep. Die Here was 4 dae, nie te laat nie, 4 dae betyds vir Lazarus. Hy kon hom gelos en gesê, nee, want hy's 4 dae oud. As hy na Martha geluister het, Martha het gesê, Here, hy ruik al. As hy na haar moes luister, was Lazarus vandag nog dood. Sy nooit opgewek nie. Dan God, hy het nie na mens geluister nie. As die kerk aanhou luister vir mense, gaan ons aanhoudend soos die disipels sê, Here, dis nog 4 maande voor die oes gaan kom. En ons gaan nie soos Jesus praat, sy taal praat en sê, wow, dis nou die regte tyd. Kyk, die oes is ryp. Maar God vanaand
vir ons elkeen wat hier sit 'n ander visie gee. Nie 'n selfvisie nie, want dit het almal. Maar 'n visie gee om vir God iets te doen. Amen. God iets te beteken. Amen. Om 'n siel daar buite te gaan red en hom inbring. Ek wil hier een ding sê vanaand. Weet jy hoeveel mense daar buite is wat op die oomblik staan op 'n gebou wat gaan afspring? Hy gaan nou selfmoord pleeg en dit is verby met hom. En ek en jy wat die kans het om hom te red, ons loop net verby. Ons sien al die mense saamdrom, maar ons loop net verby. Wil jy 'n ander voorbeeld gee? Dis soos 'n trein. En hy ry op 'n treinspoor, maar voor is die brug opgeblaas. En hierdie ouens party hier binne. Draadloos klip hard daar, die highway speel, die CD's klap soos die kleerlinge dit doen. En ek en jy is in daai trein en ons weet wat vooraan gaan. En God verwag dat ek en jy van mens na mens toe moet loop en sê, weet jy wat? Hierdie trein gaan verongeluk afvoer. Want daai brug is opgeblaas. Die Here verwag nie dat ek nou uitgevind het daai brug is opgeblaas en nou dak ek van die trein af nie. Ek moet probeer om elke ou te red wat op daai trein is, voor die trein daarin gaan, afgrond af. En weet jy wat dat tyd kan dit wees? Dit kan dalk wees wanneer jy net jou bord kos opgeskep het. Die stoom trek so lekker. Woe, en jy so lus en lekker eintlik so oor jou lippe, want jy gaan nou eet. En God sê, los jou kos. Daar's iemand wat my nodig het. Nie jou nodig het, my nodig het, maar wat hom nodig het. En ek moet besluit. Ek skei my bord kos, maar nou weer die microwave warm maak, en ek gaan doen dit wat die Here my geroep het voor. Of ek maak 'n verskoning. En ek sê, nee, Here, jy kan nie nou vra nie, en nou die lekkerste bord kos hier op my tafel, Here, nee, wag nou bietjie, gee my net 'n kansie. Hoor vanaand wat ek vir jy sê. Ek en jy loop daagliks by mense verby, elke dag van ons lewe. En daai ou weet, en jy weet, en ek weet, hy's dood. Daar's geen lewe in hom. Maar ek en jy wenk nie eens 'n poging aan om hom gered te kry. 'n Poging aan om sy lewe te red nie. Weet jy wat, ek het daar by George se wildernis, waar ek vandaan kom, was daar 'n lifesaver. Hy het altyd so boe op jou leertjie geklim, dan die vlaggie so gewapper en dan het hy daar gesit. En dan het hy nou sy vlaapaaltjies ingesit. Jy mag nou nie by die paaltjies swem nie, mag ook nie daar verby swem nie, want daar sy strome en allerlei goed en dan sit hy daar en dan swem almal nou daar. En as daar 'n probleem kom, dan skreeu hulle vir hom, dan duik hy sommer daar af. En hy het nie goed wat hy om sy lyf sit. En dan kom aan die en binne en hy hardloop hier in die see in. En daar swem hy, tot hy by hierdie ou kom en hy red sy lewe. Ek het gedink, hoeveel van ons sit daar bo op hierdie ou dingetjie. En ons kyk oor die see, daar's hoeveel wat verdrink. Hulle skreeu vir ons, hulle roep ons, want ons is die ouens wat kan help. Maar ons maak of ons nie hoor nie. Ons maak of hulle nie bestaan nie. En een na die ander verdrink in sonde. Wat se lewensredder is dit? Ek dink hulle is hom baie gou vyand. As hy gelukkig geslaag om nie aan vermoord nie. Word ek vanaand vir sê. En tog, is dit waar die kerk hom bevind? Die kerk is nie eens geworry oor die ou wat dood is daar buite nie. Hy is nie eens geworry om te dink, môre sterf jy in 'n karongeluk en ek het nie eens met hom gepraat nie. Hoor vanaand, julle ouens. Ek wil een ding sê. As 'n ou nie my pad langs gekom het, jy met my gepraat het nie, so ek hier vanaand hier gestaan het. Ek dank God vir 'n ou wat op my pad gekom het. En ek sal dit nooit vergeet nie.
Maar die kerk het lang al vergeet waar kom hulle uit. Hulle dink hulle is net vir hulle self gered. Hulle het nie nodig om een vinger te lig om 'n ander ou te red nie. Wil vanaand vir sê, as dit jou gevoel is en as dit jou houding is, ek weet nie hoe dien jy nog die Here. Regtig. Jy moet sommer ophou om die Here te dien. As dit jou houding is, om 'n ou te laat doodgaan, en jy weet hy's besig om dood te gaan, en jy kan nie eers, jy het 'n suurstofmasjien by jou, en daai man kry nie asem, hy's besig om te sterf, en jy kyk hom maar so in die stamme met die suurstof kan nie, hy moet nou maar klaarmaak. En jy gaan help hom nie eers nie. Dan wil ek vir jy sê, jy moet jouself nie as 'n dienskneg van die Here noem. Reg, dis 'n luiheid. Dis 'n luiheid. Ongelukkig is die kerk vol van dit. Wat niks wil doen nie. Maar, vra hom om iets vir homself te doen. Hy kan nie wag nie. Hy's gou daar. Doen sy eie dingetjie. Maar wanneer hy vir God moet iets doen, dan murmureer hy en hy kla sonder ophou. Kerk, ek wil vanaand weer vir u sê, dan God vir die ouens wat werk, dan God vir die ouens wat luister en gehoorsaam is, en wat siele inbring vir die Here. Wat is die waar dit eindig nie? Elke ou het 'n verantwoordelikheid. As jy siele ingebring, jy moet jy kuier bou, jy moet hom help, jy moet hom lei tot jy sien hy standvastig. Die enigste manier wanneer jy sien die oomblik wanneer hierdie ou 'n ander disipel inbring, dan weet jy's reg. Dan kan jy hom eers los. Maar as hy nog die ander ouens se lewens red nie, is hy nog nie 'n regte ou nie, dan moet jy hom nog leer. Hoor vanaand wat ek vir julle sê. Ja? Ons het nou die dag gehoor, ouens sit op hulle afsaksels. Hulle het gaan sit. Hulle doen niks meer. Ek voel mismoed. Net 'n bietjie gaan sit. Ek voel mismoed. Bid nie meer soos hulle gebid het. Hulle bestudeer die woord van die Here nie meer soos wat hulle dit gedoen het. Hier is 'n paar wat alles draai. Maar hier is 'n paar wat sê, ag wat, jy weet, 5 jaar terug was ek so, en 5 jaar vorentoe sal ek nog so wees, ek sal nog kerk toe kom, ek sal nog die Here dien. Wat help dit jou? As die Here nou moet kom, en jy het nie siel vir hom gewen nie, dis verby met jou. Nee, ons. Nee. Kom ons loop nie by die siel verby nie. Kom ons wen hulle vir die Here. Regtig, kom ons doen iets. Al is in jy in 'n ander dorp, weet jy vir my pla dit nie. Ek werk nie vir Wesmoed nie. Ek werk vir God se koninkryk. En waar ek ook al is, of ek koffie drink by 'n plek, of waar ook al, ek wil weet of ek Jesus ken. As jy hom nie ken nie, wil ek hom vertel van Jesus, want Jesus het my pad langs gekom, hy het my lewe verander, en ek weet wat hy in my gedoen het, kan hy ook in hulle doen. Amen. Ek vra jy vanaand, ek doen 'n beroep op die kerk van die Here. Ek wil sê so ver gaan, ek smeek by u vanaand, om nie mense te laat sterf nie, maar mense te red. Christus sê, ek het gekom. Sê Here, maar wag 'n bietjie. Ek is die disipel. So met ander woorde, dit waarvoor hy gekom het, dit moet ek ook doen. Wat sê die Here? Hy sê ek het gekom om te soek en te vind wat verlore was. Wat verlore was. Te red wat verlore was. Moet ek en jy nie ook daarmee besig wees nie? Amen. Te soek en te red wat verlore is. Dis waarom ek en jy moet besig wees, dag en nag. Nie net wanneer dit jou pas of my pas nie. Nie soos die ou wees wat die klokkaard geklok het, presies 7 uur klok, jou presies 5 uur klok en jy uit nie. Nee, broer en suster, as
dit is hoe ons wil werk in die Here se koninkryk, dan wil ek jy sê, gee nou dit op, los dit, los dit, los dit, moenie die Here dien nie. Weet jy wat, die oordeel van baie erger wees, omdat jy geweet het, en dit nie gedoen het. Amen. Die woord van die Here. Wil mooi praat met die vrou, asseblief, ek vra mooi, moenie 'n siel los aan nie. As jy sien net die Here nodig, praat met hom. Weet jy wat ek wil vanaand vir iets anders sê? As jy met hom gepraat het en jy wil nie luister nie, is die bloed van jou hande af. Maar as jy by hom gestaan het, jy nie met hom gepraat nie, en God het vir jou gesê, praat met hom, en jy praat met hom nie, het jy bloed op jou hande. Amen. Kom. Ons wees nie net Sondag Christene. Ek kry net 'n geleentheid sal goed. Ken hulle ons. Hy drink net op Sondag, of hy drink net op 'n naweek. Hierdie kan nie, want dit werk. Maar om maandag naweek kom, daai man dronk. Hy is 'n naweek drinker. Moenie dat ons net naweek Christene wees. Kom ons wees 'n gelowige van die Here 24/7. Amen. Vra jy mooi vir hom. In die liefde van die Here. Moenie sê ek is te oud nie. Jy kan bid. Jy kan bid. Jy nie kan dit en jy kan ry na ou toe nie. Jy kan bid. Jy kan bid vir die arbeiders wat in die veld is, wat dit kan doen. Jy kan bid dat daar krag op hulle woorde kom. Dat wanneer hulle spreek, dat daar lewe in mense se harte kan kom. Amen. So niemand het 'n verskoning vanaand nie. Ons moet net nie almal in die binnekamer gaan sit en bid. Want ons het 'n verantwoordelikheid as 'n liggaam. Party is die puntjie, party die vinger. Ons weet die bediening waarvoor God ons geroep het. Die verantwoordelikheid wat hy vir jou en my gegee het. Enige plek, enige tyd. Paulus sê dit baie mooi vir Timoteus. Hy sê, verkondig die woord, tydig, ontydig, moenie ophou nie. Doen 24 ure 'n dag. Amen. Dis wat God vir die kerk wil hê vandag. Kerk, kom ons maak klaar met luigheid, of luiheid, as die so woord is luigheid, maar dit klink vir my net beter. Hy klink net vir my beter as luiheid, luigheid. Kom ons maak klaar. Kom ons los nie 'n siel nie toe. As hy by jou verbykom, praat met hom in die liefde van die Here. Vra hom of hy Jesus ken. As jy jou slegte antwoord gee, die Here sê, weet jy wat? Hier in hierdie wêreld, hulle het nie tyd vir my gehad nie, hulle het my geslaan, hulle het my gespoeg. En moenie dink hulle gaan dit nie met jou doen nie. As jy my navolger is. So as dit nie met jou gebeur nie, is jy nie Jesus se navolger nie. Hallo. Amen. As hulle nie deur in jou gesig toe druk nie, hulle wel gespoeg. Ek dink hy het al gewag vir my. My gesien toe ek by die hekkie inkom. Die deur so oop maak, toe spoeg hy my. In my gesig en hy maak die deur weer toe. Ek het nog nie 'n kans gehad om te praat nie. Dit was bietjie grillerig. Maar halleluja. Wie wat? Sê ek hier werk nie op. Amen. Nee, dat het vir my gegaan in daai ou se lewe. Toe loop hom eendag raak in die dorp, toe kan hy nie deur toe maak in my gesig. Toe begin ek met hom praat. Toe kom hy agter ek is nie so bad nie. Toe wou ons het reg te goed van my gepraat het. Toe kom hy agter hy die ou is nie so bad nie. En ons het groot maats geraak. So ek wil nie sê, jy moet aanhou. Moenie ophou nie. Hou aan. Hou aan. Hou aan. Aanhouer wen. Aanhouer wen. As jy nie kan wen met woorde nie, gaan wen hom in die binnekamer. Begin ek bid vir ons, Here, hierdie familie, hy is moeswillig, hy wil nie luister nie, maar ek gaan hom bid, ek gaan huil vir hom. Paulus het vir elke ou gehuil. Elke een, want hy gewen het vir die Here, het hy gehuil, trane gestort. Amen. Wat maak jou en my beter? Ek het traan vir hom wil stort nie, dan beteken dit ek wil hom nie regtig gered het. Halleluja. Ons by ons grootste Vader in die hemel. As jy voel, selfs dat hulle u van u voel so genoem het, lui hart, arme voel. Hy sit met daai arme na die res van sy lewe.
Ek dankie. U het ons by ons naam geroep, voor ons in ons moeder se skoot was. En daardie naam was nie luiaard nie. Dis 'n naam wat U vir ons gegee het. Ek dank U vanaand vir daardie naam wat U my gegee het. Oh, mighty God. Baie dankie vir my naam wat U gegee het. Ek is trots om daardie naam te hê, want ek weet U het daardie naam vir my gegee nog voor ek in my moeder se skoot was. Dankie vanaand, Here, dat U woord sê dat U by U naam geroep, en dat almal wat vanaand hier is, geroepenis is van U. By hulle name het U hulle geroep. Maar Here, ek weet ook vanaand dat U op 'n dag voor elkeen van ons gestaan het, in 'n tydstip van ons lewe. En terwyl U voor ons gestaan het, het U vir ons 'n verantwoordelikheid gegee. Ek kon 'n keuse maak. Ek kon my rug draai op U en wegstap en sê, "Ag nee, Here, ek sien nie kans vir dit." Soos die 70 disippels dit gedoen het. En sê, "Nee, Here, hierdie pad is te hard. Ek gaan maar omdraai en loop." Maar dankie vanaand dat daar tye was wat ons kon omdraai en loop, maar Here, ons het nie. Ons het soos Petrus vir U gesê, ons het alles gelos om U kinders te wees. En waar naartoe kan ons gaan? Want net by U is die woorde van die ewige lewe. Halleluja. En ek is so bly vir daardie woorde van die ewige lewe vanaand. En as jy ons net kan help om daardie woorde in ander mense se lewens in te spreek, dooie Lazarus wat daar buite is, sodat hulle lewendig kan word. Here, die tyd is so min. En die dooies is so baie. Help ons asseblief, Vader. U loop by die weduwee van Nain verby. Haar ou seentjie lê op die draagbaar. Here, hoe het hierdie ou vrou net nie gebid en geroep, "Ag, Here, red sy siel nie." En op 'n dag kom U verby. En U maak hom lewendig. Ek wil vanaand bid dat die Jesus wat hier binne in my is, wat daai ouens almal lewendig gemaak het, dat daardie Jesus hier in my so sterk en so groot sal word, dat ek nie meer sê kan hê nie oor myself nie, maar dat ek net dit sal doen wat Jesus wil hê ek moet doen. Dat ek so min sal word dat ek nie meer bestaan nie, maar dat Christus in my gestalte sal kry. En Here, ek weet as U gestalte in my kry, dan maak nie saak watter tyd van die nag of dag nie. As U roep, dan staan ek op en ek gaan doen dit. Ek dank U, Here, dat U ons gaan help in hierdie weke wat voorlê. Dat ons moet luid gaan klaarmaak. Dit is iets wat ons gekweek het hierdie jare, maar Here, ek bid vanaand 'n vurige gees in elke ou se harte wat hier sit, en dat daardie vurige gees, dat ons elke dag daarvan sal drink van daardie medisyne, totdat luiheid gesterf het wat 'n siekte is. En ons genesing ontvang. Ons dank U dat U die geneesheer is. Help ons dan om ander te kan help, om ook gesond te kan word. Ons bid dit in die naam van Jesus. Ek wil bid dat hierdie woorde krag het vanaand. In elke hart wil ek spreek hier oor hierdie vergadering soos wat U gespreek het oor die aarde. Laat daar lig wees. So spreek ek 'n woord vanaand oor elke ou in hierdie vergadering. En ek sê lewe, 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 lewe.